And welcome back to the Drive Time Show. My name is Sharneille, and I'm your host for the Drive Time Show on Inspire Alsis Radio, making Alsis lekker again. Thank you for tuning in. Wherever you're tuning in from, it's always a privilege to have you guys tuned in. And today I'm sitting with Selby Williams, and he is not just an artist from around the corner. Yeah, I kom aan ver af. Hy kom aan ver af, maar nietemin, hy is vandag saam met ons en hy praat oor sy music journey en sy nuwe liedjie wat hy gerelease het, Fix the Vibe. Mense gaan luister graag, gaan download die song op Spotify, Deezer, Apple Music, YouTube Music. Yes, do that en gaan luister na die song en voel net hoe hy jou gees ophou, voel net hoe hy jou uplift, voel net hoe hy vibe net transcend from his mouth and the arrangement of music into your space of living, of being. You know, as 'n baie lekker song om na te luister, om net in 'n lekker mood te wees. En dit is waaroor die Drive Time Show gaan hier op Inspire Alsis Radio. Dit gaan oor om vir jou in 'n lekker mood te sit en ons het die voorreg om vir hom hier te hê waar hy met ons kan deel oor sy musiekloopbaan en sy toekomstige idees of dinge wat hy wil doen. Kom ons praat oor jou creative proses. Kom dit maklik by jou om 'n liedjie te skryf? So vir die spesifieke projek was dit moeilik. Die creative process was glad nie daar nie. Okay. Het idees gekom en konsepte het gekom, maar niks het net gesit of reg gevoel nie. En eventually, maar hoe dit gewoonlik vir my kom is, ek kry 'n melody. Okay. Ek het nou al geleer in die nag as ek want gewoonlik gebeur het in die nag. Kry ek 'n melody of miskien 'n verse of 'n chorus. Ek het nog geleer, ek moet dit record, want ek het gedink, môreoggend as ek opstaan, dan kan ek dit onthou. It's not, unfortunately, if it comes, record it. Yeah. En so, ja, so melodies kom altyd So skryf gaan nie werk nie. Nee. En dan sal ek natuurlik die lirieke bysit. Okay. Of vir my is dit makliker. Ek weet as mense wat boeke skryf. En dan uit daai kan hulle liedjies dan uittrek. Maar vir my werk dit ongelukkig nou anders om. Okay. Ja, ek dink I have arrived at the writing process, nie? Vir my voel dit is 'n ongoing journey vir my. Okay. Yeah. Okay, nice. So, the concept behind Fix the Vibe, like, waar het jy jou inspiratie gekry? Of het dit net so gebeur, het gedroom? So obviously, so that was a concept, that was an idea, and we spoke around that concept. And just like when we spoke earlier, the heart was to bring some hope again and shed light in the song. So, and then obviously bring in some flavor. That's why the song has some, in my sense, Afrikaans in there. Yes, Masakanus. So to add some flavor, to it and make it my own. Yes. That was very important, but also for people to relate to it. Because het kan heeltemal Engels geweest het. En dan I feel like it wouldn't have hit the spot that it would have hit. Soos het nou is. And it hits the diversity of South Africa. Yes, exactly. Not just that. a certain type of groove, but exactly that. En my hart is altyd om inclusivity te hê. Yes. So die song laat my dink aan, ek het met iemand gesels en die persoon het gesê soos 'n potjiekos. Nou dink gou net ons kuier om 'n potjiekos met different flavors. En as ek praat van different flavors, praat ek van different people. Mense met different stories and wherever they come from, different skin color. En ek sien dit soos 'n potjiekos. En 'n potjiekos is different vegetables, flavors en dit maak die potjie lekker. Ja. En 'n braaipot is altyd lekker. So I feel like this is one of those songs. It's a potjie song, type of song where
diversity is important, but also inclusivity and community and coming together and having a lekker time in our differences and celebrating that differences. Yeah. Wel, veel geluk op dit, nee, wanneer dat reg gekry. Jy en jou span, julle het dit absoluut reg gekry. Dankie. So, as 'n baie wat dit reg kry, maar julle het. Dankie. En julle moet nog liedjies soos dat wat opbouend is maak, want ons het nodig, positivity nodig. Jy weet, want nou moet die armies inkom en plekke soos hierdie waar het net gang infested is en wat daar baie ander dinge gebeur en dan kom jy en jy luister na hierdie track en dan boom, jou mood is sommer gechange. Yes. En dit is waaroor het gaan en ek wil elke artist, upcoming artist, colored artists especially in our communities, need advice to actually, because he mentioned the word consistency. Julle moet die wilskrag hê om net uit te hou en aan te gaan, nee. Julle moet nie sommer net opgee nie, want kyk, jy gaan nie jou miljoen sommer net so in die bank kry in 'n paar ure en miskien gaan dit gebeur met sekere mense. Ja. Maar ongelukkig nie met almal gebeur dit so nie. Yes. En as jy die persoon is, ek wil vir jou sê dat consistency is the key, alright? En probeer om diverse te wees, versatile te wees, be dynamic, try to explore, you know, open yourself up for differences. Ek het een keer, hy's 'n rap artist hier in Elsies Rivier en ek het hom geïnterview en what blew my mind was the fact that his music that he made, it was nie noodwendig 'n rap album, but it was a house album for the festive season. And wat hy vir my gebring het was house music and I could rate him like on that level, the highest paid DJ in South Africa. Nice. You see? And there's a lot of those type of things in our communities. Yeah. En ons wil ook hê julle moet vir ons like quality bring. Yes. Want ek gaan nie nonsens speel op die radio nie op de drive-time show nie. Ek gaan dit nie doen nie. Yeah. Because before radio began for me, as ek geluister het na 'n Afrikaanse song, was dit nee, because there was no quality. Yeah. So how is quality important for you? So vir my gaan dit oor bijvoorbeeld as ek na Elsies Inspire Elsies Radio toe kom met my produk. Yes. Because this is what it is. Ultimately, it's my business that I am selling to you. And so when I do that, I want to bring you the best that I can. So obviously, if I need to send you like material, like photos or whatever, it should be on a standard, a good quality standard. Because I want you to take me seriously. There we go. Yes, there's WhatsApp and we have conversations on those platforms, but there's stuff like emails. Because I've obviously our artists, not all of us know there's conversations that you need to have on emails as well. Professionalism. Yes. It's called professionalism. But for people to take you seriously, man. En dis hoekom ons baie van ons sê there's no longevity, because ek dink die een ding is, once you take yourself seriously in your craft seriously, then you will put yourself out there seriously. There we go. So en met standard. En soos jy nog gesê het, wees oop vir teachability. Yeah. As iemand vir sê, kyk jy, hy ding werk jy uit die, doen het so, maak jou posters so, want dit lyk miskien te besig, of gebruik die. Want as verskillende platforms daar buiten, vind niet om jouself beter daar buiten te sit. En so, ek dink it comes down to how serious you take yourself. Is goed so makkelijk soos, when I come to this interview, en ek het al gesien, baie van die ouwens kom, had hulle hoodie op en die hoodie is op hulle kop en is, ja, miskien kom hulle in karakter, ek weet nie. But it's small things like that, man, like how do you present yourself? Yeah, you need to be presentable, people. Exactly. Jy kan maar die grootste rap artist wees, maar as jy nie presentable is, ek gaan nie met jou werk. Imagine I came here and I said like,
Papa, I wasn't blessed to be here, or I wasn't giving you the energy that you needed. Jy gaan nie weer nooi nie. Exactly. So come ready for people to want more. There we go. Yes. Ek gaan nou stop hier, anders gaan ek jou lag pa. Nee, dis reg. Ons het daar amper 'n uur lank gepraat, maar ons sal moet rap voor. Ons gaan weer later gesê. Wanneer die nuwe song. Yes. Well, but nevertheless, dat is Selby en ons praat nou oor die musiekbedryf en sy nuwe liedjie Fix the Vibe. En wat ons dink belangrik is of wat ons dink is nodig vir ons mense om te groei in hulle krag. Want die krag is daar. Yes. But our people need help still. And also, they also need our support in terms of how we receive their products and how we not just use this product, but how we are able to help them in terms of consuming it, consumer stuff. Yes. Yeah, you know what I mean. But at the end of the day, it's about how you put yourself out there in terms of promotion. Yes. And as jy altyd net jy wat alleen gaan staan met jou craft, dit vat soms 'n span om vir jou te help. Yes. En om vir jou te help kom daar wat jy graag wil wees, maar soms moet jy bietjie adapt, soms moet jy bietjie afkom van jou manier, jou way. Veral as jy nie weet wat die professional way is. Yes. Are you with me? So at the end of the day, it's about how you put yourself out there and how people will receive you in order to help you, to bring you up there. So, wat is volgende vir jou? So when you take yourself seriously and you package and you brand yourself out there, you get opportunities. Yes. So last year I was privileged enough to through ATKV-Crescendo, en ek wil dit noem. So ATKV-Crescendo is 'n platform wat jou kan help as kunstenaar. Okay. So ek wil hê julle moet 'n bietjie gaan besoek. So jy kan gaan kyk na ons website www.crescendo.org.za. Gaan lees 'n bietjie van wat Crescendo doen, ATKV doen. Ons almal ken van Mama vat my huis toe. Mama roep my toe. So die Yankees. Yankees, ja maar. Sy was 'n Crescendo kunstenaar. Okay. En kyk waar is sy vandag. En sy deelgeneem aan die projek. So hoe dit gewoonlik werk is, jy skryf in met jou oorspronklike liedjie. Verkieslik Afrikaans. Jy kan Engels inskryf en as jy nog gekies word deur na die volgende proses toe te gaan, dan gaan jy Afrikaans, because it's about our language and our culture and you know. And so it's a baie nice plek om yourself to set yourself off as an artist. Kost dat geld? It's free. Okay. Also different dat workshops. Is wat ik al het mensen vraag. No, and the thing is, if you're paying it for something, it's we make it accessible for everyone. Okay. So as je nou online gaat inschrijven, een liedje bijvoorbeeld, het kost jou R50. Okay. En is op van nou tot aan het einde van het jaar toe. Maar dan is er workshops wat we zetten in different locations. Zij moet net daar komen, die workshop is verniet. En in die workshop staan je kans om genooi te worden naar. Ons het volgende week in, wat is die zaterdag, beginnen ons met die nieuwejaarse intake van ouens van reg oor Suid-Afrika en Namibia wat ingeschreven het en deur 'n selection proses gegaan het. So hulle gaan nou vir 'n hele week kom sit onder kunstenaars wat nou al in die industrie is en luister na hoe package jy jouself, wat is jou brand, waar begin jy as jy begin met jou lirieke, al die goede. So teen die einde van die week as jy wegstap kan jy jouself reg buite kan sit. And so because of this organization or space or platform, was ek nou al 'n bietjie exposed aan feeste en ander plekke en goedjies. En omdat ek myself daar buite uitsit, soos ons nou gesê het, you know, for people to take me serious, het mense my al invite na festivals toe, obviously na hulle shows toe, of events toe. So einde van die maand gaan ek KK en K toe. En Oudtshoorn, so ek gaan na vir 2 dae perform
En zoals voorgezegd, dat ik ga einde van die maand ga ik die songs een muziekvideo uitbrengen. Einde volgende maand is ik in Namibia bij een festival. Yes, perform ik doe mij dan. Jy sê om die draai nie. Nee. Jy is daarom bekend. Yes. So, maar it took a journey to get there. En zoals jij nog eens, zoals vandaag ik kan zeggen gehad het. Ik denk eens, wat is jij willing om te brengen naar die space toe? Hoeveel van die werk is je willing om in te zetten? Ja. Want dat wat je inzet, gaat je natuurlijk uitkrijgen. Ja. Ik stop daar. Ik wil bij jou weten, jij hebt gepraat van cultuur en ik weet, jij embrace jouw kooi. Je kan mij correct als ik verkeerd is. Jouw kooi culture. Like, hoe belangrijk is het voor een artist in terms of his identity? Like, how important is that to embrace? So, voor mij... Dan wil ik eens praten over geloof, want jij het genoemd dat alles aan de kerk beginnen en zo. So, ik denk is... In order for you to know where you're going, you need to know where you come from. So, dat is wat ik geloof. En die feit dat ik weet, ik stam van iewers af. Want bij van ons, en kom ik zeg maar in die colored communities. Ons ken misschien ons oma gooitje en dat stop daar. There's no family line necessarily. Maar nou het ons die ding wat ons terugtreis naar ons oma gooitjes toe. Ja, voorouders, yes. En ik is proudly, ik embrace hij. I believe it's part of my heritage. Ik weet nog niet of ik son of koeien zie of is ik al twee niet. But I believe that there's some DNA, some way within me. En ons allemaal stam van dit af. So, and then also in order, in terms of identity, for me, like I said, it took me a process to even get to where I am today, embracing who I am, and maybe you're still finding yourself. But ik denk moet niet te hard wees op jezelf. Trust the journey, trust the process. En voor mij is het, kijk, als je kijkt naar Beyoncé of Lionel Richie of whatever icon naar buiten is, they have a look. So ik wil een look hier. Okay. So I bring some of my heritage in that look. Okay. But also authenticity. Yes. So how can I be authentic and not Ebelis is allemaal likey. En dat is het probleem. Ebelis is alle rappers likey. Ik kan een rapper is, maar ik kan een beetje different like as wat die expectation is. Moet je hoe die op het? Kom maar zo zeggen voor die next rapper wat je gaat interview. But yeah, I think it's knowing who you are. There we go. And knowing where you're going. So once you know who you are, and you believe in yourself and you believe in your craft. Want ons kan muziek doen, geloof je eindelijk goed te zingen. Okay. Yeah. Okay. I mean, I've encountered people that it's like, yo, this girl, she can sing so quiet and she recorded this piece of music. But then you meet the person and you're like, is this the same person? It's not clicking. And so, yeah. Okay. Sy is sommer baie mooi op en geloof is ook baie belangrik, nee. Ja. Geloof is ook baie belangrik en ek dink jy praat van die heritage en alles dat jy moet nooit vergeet waarvandaan af jy kom. Ja. En jy gaan gou vir ons nou oprep. Wat is jou laaste woorde aan an up and coming artist? Iemand van Elsies Delft, like, you know, ons weet nie baie wat gebeur in Worcester nie. Ja. So, spreek na hulle toe. Okay, so die een ding vir my is waag kanse. Okay. Draai goed soos ATKV-Crescendo. Gaan besoek dit. Gaan soek opportunities waar jy jouself kan expose. En met ek is gaan het vat dat jy miskien hier en daar eers verniet 'n ding moet doen net om jouself buite te sit. Maar jy het die geleentheid dan, wanneer jy jouself buite sit, soos ons gesê het, met goeie kwaliteit, gaan hy mense jy mos weer sê, kyk jy wil jy nie weer kom nie. Then I have an opportunity to say, okay, so yes, you want me to come again? Hoeveel gaan jy my kan
gee die keer. Want die keer kom ik nou met een beetje meer. En ik En wil een iets beetje meer anders. in iets anders. So, Winnie Wagi gaat hij weet of hulle kan winnen. So try things and what ik zei al heel tijd die ding, but what do you have in your hands? Jy is in Delft en jy is in Elsies en jy is in Mitchelsplein, wherever you are, you have something. Whether it's your music, whether whatever it is that you can start with or run with. Start with that thing. Moenie wag for idols of for that opportunity, that your big break. Start with what you have. And work with that. En gee jou beste. Sit jou beste daarin. And then once you put in the work, ek glo man. If you put in the work and you take yourself serious and you put you out there seriously, dan moet mense, iemand gaan jou recognize. Iemand gaan, en hy big break gaat kom, maar gaat jy weet wat om te doen. So that's the process. And also, some of the journey, Jay. Who is the person that, I want to say this, who is mentoring you? And are they speaking in your life? Are they open for teachability? And for someone to actually say, call you out and say, nee man, die ding werk nie. Go try die. Yeah. Know who is in your corner. Who speaks in your life. Wie veel positief goede, maar ook veel gaat sê, nee man, jy mos nou hier, kom terug na die ding toe. Ja. Winnie Wagi, Winnie sê hy, en hy is sommer so mooi op, ons moet probeer, nee. Like, daar gaan baie verwerpings wees, en daar gaan baie toedere wees. But at the end of the day is how you trust the process and how you, like your decision determines your growth in the process. And because of that, we have people like Selby here. Hy het genoem Yankees. Jody Yankees. En weet jy nie, is het vir my nog, ek werk nog steeds hard. Dus ek doen my eie social media. As goed wat ek moet self doen. Yes. And it's exhausting, but I have to do it. En ek sien die vrug daarvan. There we go. Hard work does pay off. En as ek vir hom kyk, hy is nie net 'n gewone artist wat ek gaan nou weer sê hier om die draai. Yes. I see something professional about him. Sy naam is al oral. Hy jou hoeveelste radio interview op die song is dit al. You know what I mean? Yes. En dit is 'n tipe artist wat ons na soek. Ons as radio-omroepers wil vir julle help. Ons wil vir julle oplig en so help ons mekaar en so bou ons mekaar en daarom het hy 'n liedjie soos Fix the Vibe waar ons net saam kan smelt as een en net gelukkig wees met mekaar en ophou judgmental wees en te kritical wees waar het afbrekend is, maar op die einde van die dag let us empower ourselves in terms of knowledge, seeking it and building ourselves up and seeking for help as well. And so dat is wat hy vir ons los probeer Winnie Wagi wen. Yes. So baie dankie Selby dat jy vir ons gejoin het vandag. Ek is geëerd because I see greatness, man. Jy is al in Upper Africa. Jy is al daar al. Dankie. En is vir my regtig 'n voorreg om vir jou hier te hê. Ek gaan definitief, ek loer jou in. And that's the nice thing when people say to you, we want you back. Yes. Because then you know you're doing a right thing, yeah. Yes. So I gaan definitief weer kom en 'n volle serie vir ons. Yeah. But as jy net 'n stukkie van jou Fix the Vibe vir ons sing, vir ons net oor gaan. Ek dink gou waar begin ek. Yes, we do need a miracle, and people still care. Fix the vibe, not just the roads. Put some hope in the air. He's thy move. We rise again. Hey, South Africa, we rise again. Yeah. And there we have it. This is Inspire Alsis Radio, making Alsis Lekker. Again, my name is Sharneille, your host for the Drive Time. So call us on our WhatsApp number 0681024094. I'm taking you all the way till 5 o'clock. So let's do this.